stel jou gou vinnig voor 'n jaar wat verbygaan sonder om Kersfees of Paasfees te vier. Kan jy indink om vir die hele jaar lank nie te hoor dat daar geen plek in die herberg was toe Jesus gebore is nie? Of om nie die aankondiging op opstanding Sondag te hoor wat sê hy het opgestaan, die Here het waarlik opgestaan. Stel jou in 'n hele jaar sonder Goeie Vrydag, daai stilte as ons klaarmaak met die diens en die kerk verlaat sonder ons normale tee en koffie. Of stel jou in 'n jaar sonder liedjies soos Stille Nag of Herders op die Ope Velde. Dit is bitter moeilik om by die betekenis van ons Christelike geloof te kom of te verstaan sonder om Kersfees en Paasfees te vier en ook te verstaan. Maar daar's 'n derde heilige gebeurtenis wat net so sentraal is tot ons begrip van wat dit beteken om 'n gelowige te wees en om deel van die kerk te wees. En hierdie derde fees of dag is Pinkster Sondag, wat nou hierdie Sondag was wat verby is. Sien, Pinkster is die geboortedag van die Christelike kerk. Die dag toe God sy Heilige Gees uitgestort het oor mense soos ek en jy. Dis die dag toe Petrus opgestaan het en die eerste preek gegee het voor menigte mense en 3000 mense is daardie dag bekeer. Jy kan die gedeelte gaan lees in Handelinge 2. Maar dink aan Paasfees en Kersfees as gebeure waar Jesus die alleen hoofkarakter is. Want met Kersfees is Jesus in die wêreld ingebore en in 'n krib neergelê. Daar was geen disippels teenwoordig of volgelinge daar vir daardie gebeurtenis nie. Dit is iets wat God uit sy eie uitgedoen het, uit sy liefde uitgedoen het. En wat doen ek en jy met Kersfees wat resoneer met hierdie verhaal? Absoluut niks, behalwe om vir die Here dankie daarvoor te sê. Met Paasfees het Jesus uit die doodheid opgestaan met al die mag in sy hande. En weer eens was al geen disippels betrokke by die opstanding of hierdie gebeurtenis nie. Niemand wat hom gehelp het om dit te doen nie. En daar's niks wat ons op Paasfees moet doen, behalwe om dit te vier en dankie te sê vir die werk wat Christus namens ons gedoen het. Maar met Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees, verander dit alles. Ek en jy word weggeroep van ons rolle as toeskouers na deelnemende karakters in God se werk van verlossing en redding. As gevolg van die Heilige Gees, kyk ons nie meer net na wat iemand anders vir God doen nie, maar word ons toegerus deur die krag van die Heilige Gees, sodat ons ook aktief betrokke kan raak by die werk en verlossing en die redding. Onthou, hierdie was God se plan van die heel begin af. Die disippels, die kerk, hierdie kerk, ek en jy, ons was van die begin af die plan. Daar was nie 'n plan B nie. Dit is waaroor Pinkster gaan. Dit is die dag waarop Jesus amptelik die verantwoordelikheid van die verspreiding van die boodskap van verlossing aan sy disippels oorgedra het. En ons is ook disippels. Die Heilige Gees het op Pinksterdag begin werk in mense soos ek en jy, en hy het nog nie 'n shift gemis nie. Hy het op Pinksterdag begin werk en daar was nie 'n dag sedertdien waar die Heilige Gees nie sy werk volkome gedoen het nie. Vandag blaas die Gees van God steeds lewe in sy mense. Die Gees van God gee asem in jou longe en woorde in jou mond en jou ore. Die Gees van God maak jou lippe oop sodat jou mond die lof wat hom toekom tot uit die duisternis uit verhoor. Dat die Here ons daaruit geroep het tot in sy wonderlike lig, sodat ons dit met ander kan verkondig. Die Gees van God bly jou deur die evangelie roep en verlig jou met sy gawes en behoed en bewaar jou in die geloof. Ja, ons is deel van hierdie groot asem en wind van Pinkster. En hoe kan ons dit weet? Want as jy glo in Jesus Christus, maar jy kan dit slegs doen deur die Heilige Gees in jou lewe. Daarom is Jesus se dood joune. Daarom is sy lewe joune. Daarom is sy Gees joune. En wanneer dit waar is in jou lewe, dan leef jy ook Pinkster. En dis waaroor Pinkster Sondag gaan. Tot 'n volgende keer.